getuigenisse onthulde dat die toereels by die verwelkoming in die Bloukamer herhaal word. The train stops for a photograph. The driver will give 3 long whistles. If you don't hear any whistles, don't get out the train, because there are such things as signals. Dis nie sommer vir uitklim elke keer as die trein stilhou nie. Een mens weet nooit of die drijver dalk net vir 'n signaal wag om te verander nie. Nathan Brailovitz se goeie raad is, wag liewers vir die 3 fluite, anders kan jou pret dalk net bederf word. Dis die lokomotief Cheetah, 'n klas 15 CA, wat die voortou gaan neem uit Johannesburgstasie. Die lokomotief, wat die skaal op 103 ton trek, is oor genoeg om sy bewonderaarse verbeelding gaande te maak. Cheetah en sy maats is oorspronklik op die route tussen Kaapstad en Kimberley en in die Vrystaat gebruik. Vandag is die laaste klompie 15 CA lokomotiewe, wat nog nie opgesny is nie, allemaal in Transvaal. Stoomenthousiaste kan nou wel op allerhande dagritte van hulle energie ontslaa raak, maar allemaal stem saam. Niks kom na by 'n regte, echte stoomsafari van 14 dae. Cheetah was nou wel nie die enigste lokomotief waarmee die stoombewonderaar kennis gemaak het nie, maar hy was die eerste op die toer en sy voorname taak was om ons so gauw moontlik weg te kry in die stad. Agteroor sit en ontspan is die resept vir die volgende paar dae. En om die vrede te bewaar, moes Jenny Pretorius baie seker maak dat die moeilike passasiers nie dalk per ongeluk in dieselfde kompartement beland nie. Ja, hulle is en hulle is nie. Jy weet, hulle het nou betaal en hulle wil iets doen. Baie van hulle ken nie die toer nie. Daar is seker 40 persone wat al tevore gery het. En hulle kies hulle kompartemente, hulle teken selfs die trein vir jou, precies waar hulle wil wees, wat die rijtuig hulle wil wees. Hulle is makkelijk, ons ken hulle. Dis die ander mense wat moeilik is. Die sitkamerwa is die hart van die trein, waar passasiers gereeld by mekaar kom. Sommer net om gesellig te kuier, of om te kyk wanneer die volgende fotosessie gaan wees. Op die kennisgewingbord kan een mens bijvoorbeeld sien aan watter kant van die trein fotograwe mag afklim, waar is die son en waar moet hulle gaan staan om die beste foto's te kan neem. Dis duidelik dat die uitsigpunte vooraf baie versigtig gekies is. In die sitkamerwa is 'n paar gretige stoomondersteuners sommer die eerste aantal by om aandenkings by ouens en museumwinkeltjie te koop. Vanaand maak die gaste nog eers met mekaar kennis, maar te oordeel aan die lekker kuierklanke is het al klaar duidelik dat hier elke aand nabetrachting gehou gaan word tot laat nag toe. Die Vrystaatse ou sonnetjie sirkel nog om sy gesig te wys, dan staan al wat stoomenthousiastes al klaar oorgehaal vir aksie. Nadat hy eers ver genoeg teruggestoot het, kom die klas 25 NC lokomotief met mening nader. Dis nie blote toeval dat die klomp fotograwe voor ontbyt op hierdie besondere plek afgelaai is vir 'n fotosessie nie. Oh nee, die spesifieke skoot kan net op 'n sekere tyd van die dag so lyk. En dis wat die organiseerders van die fotosessies voor die tyd moes uitvind. Basies moet jy kyk vir 'n mooi toneel waar die beligting reg is en waar die wind en alles reg is. Die mense wil nie net 'n foto van 'n stoomlokomotief of 'n trein hê, hulle wil die toneel hê met 'n trein daarin. 'N begeerte om soveel moontlik prentjies met treine daar in huis toe te kan vat, kan net waar word as almal hou by die reels. Die lokomotief fluit altyd eers 3 keer. En dan stoot ons die trein terug, laat die mense afgeklim het, en hulle staan almal in 'n ry en hulle neem die trein af, of met video's of met stilfkameras, soos die trein verbykom, so dat hulle ook kan terugneem ietsie van die toer. Die spoorlijn tussen die Oos-Kaapse dorpies Bakley Oos en Allewal Noord word soms die Walt Disney lijn genoem, want is 'n baie interessante route. Vooral die 8 sigsag sylyne trek altyd baie aandag, want die enigste manier om oor die berg te kom is vir die trein om telkens vorentoe en dan weer agteruit te stoot.
Die drie spoorlijn is al in die oorlogsjare gebouwd, toe geld nog so skaars soos diesel was, en daar boonop te min treine was om die spoorlijn goed te benut. Met sy 11 waan sal die safari-trein onmoontlik in die kort zigzag sylijne kan pas. Maar daarvoor het Ian Pretorius en sy span een goeie plan bedink. Twee lokomotiewe sal elk met helfte van die trein die skof oor die weg pas aanpak. Sue en Kathy is die twee dames vir wie die Barkley pas en die vroege winterkie nie te veel gevra is nie. Bygesê met die aptuit soos hulle sing, het elk omtrent 10 ton steenkool gelaai om die twee treine tot op allewaal noord te kry. Op 'n koue wintersdag soos vandag is daar sekerlik 'n paar van die gaste wat veel eerder voor op die verbode voetplaas sou wil gaan hitte soek. Of in een van die motors wat ons nou al van Johannesburg af agtervolg. Maar dit nou eers daar gelaat. Tot op Lady Grey ry ons vooruit saam met Sue. Want ons wil so lang gaan stelling inneem om die agterste trein met sy passasiers te kan inwag wanneer hulle deur die pas kom. Die Barkley pas is berug vir die steilste hellings in die land. Een stijging van 1 meter op vir elke 35 meter vorentoe is glad nie ongewoon. Die manne op die voetplate het hier geen ander keuse nie as om die spiere te bulk en in te spring met die graaf. Gelykpad soos die stukkie sou wel vir die spoorbouwers moontlik gewees het, maar volgens Transnet kon het 'n draai van 200 kilometer beteken het. Terwyl die kragtige Garrett eers in die 5de sylyn moet instoot om dan agteruit met die ander lyn tot by die volgende sylyn te ry, het ons vriende met hulle kameras op die oorkantste rand stelling ingeneem. Ten die tyd dat Sue by die 4de tree sylyn aankom, is dit alweer tyd om water in te neem. Koos en sy span helpers kry hier ook kans om weer een keer gries aan die wiele te smeer. Een mens wonder net wat Sue alles sou sê as sy kon hoor hoe party van haar passasiers lofliedere sing as hulle eers begin vertel van waar hulle liefde vir stoomlokomotiewe al begin. Well, when I was a little boy, very, very small, my father worked for the railroad. And in those days it was all steam power. And I became fascinated with the machine, just it's one of those fixations, you might say, and I just never outgrew it. Richard sê hy is een van die min ouens wat nog nooit van speeltreine gehou het nie. Hy het nog altyd net oë vir die ou heel grootes gehad. Hier is twee lokomotief. Hy is gesels met 'n mens. Die drywer verstaan hom en die stoker verstaan hom. Hy klank wat by sy koorsteen uitkom. Hy praat met die drywer en die stoker. Selfs lekker dinge met jou. Maar hierdie lokomotief is deel van my lewe, sal altyd deel wees van my lewe. Ek sê altyd vir my vroukie, dit is my eerste liefde hierdie. Sy is my tweede liefde. Lief vir stoom is die toergroep verseker, maar op liefde alleen kan geen mens dit hou. Van tyd tot tyd met die innerlike ook versterk word. En waarmee wil jy dit nou beter doen as met 'n echt Suid-Afrikaanse stukkie braaivleis? Skep dan nog 'n lekker sappige stukkie boerewors daarby en die stoomsafari kan nie maklik geklop word nie. Ja, en hoekom dan nie? Terug op die trein gaan daar nie weer kans wees vir hierdie soort bederf nie. Dan is het weer net stoom en lokomotiewe en nogmaals stoom. Toe die twee 19D-lokomotiewe Tom en Sue se beurt is om voor te trek, kon jy die mense amper hoorasem ophou, want hier tussen die kameras mag jy net afneem of opneem, nie praat nie.
Daar is twee dinge waarvan ons stoomvriende sommer baie hou. Die ene is stoom en die ander is die heerlike etes. Sarel Griesel is 'n chef wat maar te goed weet hoe om vir honger stoomtreinbewonderaars te sorg. En in hierdie ijslike kombuis van hom is daar nie tyd of plek vir misvat nie, want in net 2 weke moet by die 4000 borde kos op die tafel kom. Aandete op 'n stoomtrein is iets waaroor die passasiers gewoonlik lank na die tyd nog nie uitgepraat kan raak nie. In die Tewani eetwa is daar net 44 sitplekke, wat beteken dat die baie hongeriges elke aand 6 uur al kan aansit vir die eerste sessie. Vir 14 dae lank is daar elke aand 'n ander interessante spyskaart op die tafel om vanaf te bestel. Sommige aande selfs by kerslig. Na 'n heerlike nagrus is almal die volgende môre weer vroeg uit die vere om Elliot se vars berglug in te asem. Vandag moet ons met dieselfde taklyn as gister terugry om op sterkstroom weer by die Ooskaap hooflyn aan te sluit. Elliot se brandweer moes daarom kom handwys het om die tweede lokomotief ook betyds vol water te kry. Die personeel op die safari is net so geesdriftig soos die passasiers. Eugene en Koos is eintlik 2 dieseldrywers, maar ek verskaf hulle oneindige plesier om op die stoomtrein te werk. Oral waar die stoomtrein safari aandoen, pak die toeskouers saam. Hulle is maar te bly dat dit so lank neem om op die ou manier water te pomp en steenkool te laai. Ons is besig om daaraan te werk. Ons het 'n nuwe ontwerp vir 'n steenkool laai masjien wat ons 2 keer 2 van hulle wat ons gekry het, wat ons gebruik het op hierdie toer. En hulle werk baie goed. So mens kan wegkom met die water is natuurlik ook 'n probleem, maar daar gebruik ons die brandweerwater en dan stuur jy jou steenkool vooruit. Ons is nog steeds in die geselskap van Tom en Sue, die 2 19D lokomotiewe. Vandag steek die sonnetjie lui weg en daarom kan 'n mens nie veel sien van die deel van die Ooskaap waar deur ons nou ry nie. Die opwinding van 'n paar tunnels op die roete vergoed. Daar is daarom nog 'n troos en dit is dat jy op koue wintersdae gewoonlik baie meer stoom te sien kan kry. Die ouens wat nou regtig lief is vir stoomlokomotiewe, sê die lokomotiewe is vir hulle net soos mense. Vir kort entjies kan hulle met boe menslike krag voor in dag kom. Maar as die stoom eers opraak, is daar moeilikheid. Dis soos 'n atleet, sê hulle, wat doodmoeg kan neersak wanneer hy 'n paar keer vol stoom om die baan gehardloop het. John Waugh van Engeland sê dat 'n kleinerige stoomlokomotief wat nie halfpad soveel krag het as 'n diesellokomotief nie, dieselfde werk vir 'n kort tydjie kan doen. Dit hang net af hoe goed die drywer sy sake vir hom werk. Jy het mos al gehoor hulle sê, die enigste verskil tussen seuns en mans is die prys wat hulle vir hulle speelgoed betaal. Nie een van die besoekers het ooit gekla omdat hulle in net 2 weke 117 keer moes terugklouter in die trein na 'n fotosessie nie. Hulle speelgoed? Die duurste 16mm filmkameras, Super 8 videokameras, 35mm stilkameras en gesofistikeerde bandopnemers. Met sy windbestande mikrofoon stewig buite aan die trein vasgemaak, kan Dennis de Milander in die gerief van sy kompartement die mooiste treinklanke opneem. Neil Webb en natuurlik van die ander entoesiaste ook, ry nie elke keer saam op die trein nie. Hulle reken dat 'n mens partykeer die treine liefs met jou motor moet gaan voorlê vir interessante skote. Min wetende dat hulle weer op hulle beurt interessante materiaal vir die TV-kamera bied. Ons volg die trein. Ons het so 2 weke verlof gevat en ons ry van Johannesburg af saam met die trein. Ons ry in die motor en ons volg die trein om video's, foto's en bandopnemings te maak. Lokomotiewe, kameras, bandmasjiene. Ag, daar is baie redes hoekom 'n mens op 'n stoom safari gaan. Party mense doen dit selfs om 'n bietjie vuil te kan word. That's very, very easy to explain. So in a business you have to be all the time in the right clean coat and all hands are be clean and all things is disinfected and
And here you were sitting casual, you were dirty from the local smoke, and that's a real nice impression you have. John Mitchell weer het besluit om van sy werk 'n stokperdjie te maak. Well, in Canada, I'm what we call a locomotive engineer, which in South Africa is a driver. I drive diesels, but I've always been interested in steam from a very early age, and my whole family was, my father and grandfather and all of us. So from quite a young age, I was taken on steam and special excursions and around sheds and so on, and I've got worse since. Daarom nie te erg nie, want deur die toedoen van stoom het hy selfs geleer om Afrikaans te praat. Hoor net hoe lekker vertel hy hoe dit gebeur het. Die eerste tyd ek het Suid-Afrika toe gekom, dit was 1975. Ek het 'n bietjie verlof van die universiteit gekry en ek het net gekom te kuier. En ek het baie stoom gesien, dit was 'n baie lekker land en ek het 11 maande gebleek. En ek het 'n paar maande in die Transvaal gewerk op die spoorweg. Ek was in Witbank en Stoker op stoom. John Mitchell bly in oefening deur gereeld Afrikaans te praat. Net so moet die hand ook maar aan stoomlokomotiewe gehou word, anders gaan hulle beslis nie lank hou nie. John Ward is nou waarlik 'n stoomentoesiast uit een stuk gesny. Hy werk elke naweek vrywillig op 'n bewaarde spoorlyn langs die Theemsrivier. I work on the locomotives, cleaning them, scraping paint off them, adding new paint, replacing bricks in the firebox and so on. Een mens kan seker sê dat stoomentoesiaste baie spesiale mense is. Ek dink dit is 'n ding wat in jou bloed kom en wat jy baie moeilik van ontslaa raak. As jy eers 'n stoomentoesias is, dan is jy maar so. Daar word baie keer van stoommalles gepraat. Wat sê David daarvan? We know it, so we can't be completely mad if we know we're mad. Op Graamstad aangekom, weet 'n mens sommer dat jy nou in die hartland van die Oos-Kaap is. Ons Britse vriende sit sommer dadelik af na die 1820 Britse Settlers Monument toe. En so tussen die inkopies deur, gaan loer hulle ook gauw na die universiteit. Dis iets wat 'n mens sekerlik nie aldag sien. As die lokomotief eers bo op die draaitafel is, kan hy deur net 4 volwasse mans omgedraai word. En daar gaan hy. Nou nog net die ander lokomotief omdraai en dan kan ons maar die lang pad noorde toe aanpak. Toe Suid-Afrika se minister van vervoerwese nou die ander dag gepraat het van stoom wat nie meer lank op die hooflyne gaan loop nie, was Transnet se museum al kliphard besig om stoomlokomotiewe te restoreer. Hier is nog 2 van hulle 70 lokomotiewe. En nou die oomblik waarop almal gewag het. Die hoogtepunt van die toer is sekerlik die kragtige 120 klas GMAM Garrett lokomotief wat die trein man alleen oor die loodsberg gaan trek. Die kerel, nommer 4072, verdien beslis al die aandag wat hy kry, want hy is een van net 3 van die soort lokomotiewe wat nog in diens van Transnet is. Blouwater is die laaste plek waar ons kan water vat. Hier vandaan klim ons 243 meter tot by die kruin van die loodsberg. En dit lê nog 'n hele 11 kilometer vorentoe. Die Garrett lokomotief van byna 200 ton het glad 2 watertanks om verder te kan ry. En of dit nie genoeg is nie, knak sy lyf as het ware op 2 plekke wat hom in staat stel om deur korter draaie te kan ry. Party van die stoombewonderaars ry met alle lyne om soveel stoomlokomotiewe as moontlik te kan sien.
ander stel weer net in sekere klasse lokomotiewe belang. En dis hulle wat nou ooral uithang om die Garrett ervaring te kan indring. Dis soos muziek vir hulle oor. Een van die belangrikste dinge wat een mens by jou fotosessie moet onthou, is om nie te praat wanneer jou vriend besig is om klank op te neem. En die goue reël is om nie in ander fotograwe se skote te verskyn. Een mens kan verstaan dat ons vriende graag die lokomotiewe wil afneem soos wat hulle oorspronklik gewerk het. Die dat treinpersoneel die enigste mense is wat wel in hulle prentjies gesien mag word. Stoom is in die mense se bloed en jy sal hulle nie maklik daarvan genees nie. Die meeste passasiers was nou al 4 tot 5 keer op Transnet se safaris, maar nie een van hulle kom naby Dougie Robertson van Pretoria nie. Hy het eers met Stoom skepe gery, maar van 1960 af stel hy net in Stoom treine belang en hy niks anders nie. Maar 24 ritte? Ek sal nooit moeg word vir die Stoom nie, want die vriende wat jy maak is wonderlike vriende en jou vriende is baie beter as jou familie. Dalk is het meer as net stoomtreine wat een mens elke keer teruglok. Wie weet, dalk sien mens jou op die volgende stoomsafari. Thank you.